Dis nou Natasha, ek wil julle vertel, ek kom hier in by hierdie massiewe plek. Hulle sê is so by die 700 perde. Ek het vanoggend verneem hulle reken dit is 2.5 na 3000 mense hierso. En op een van die posts toe sê daar iemand vir my, ag asseblief tog Weskus, Weskaap, en toe ek instap toe loop ek jou raak, Natasha. Ja. Ja, die toeval. Natasha, okay, so julle is van die Wes, is dit Weskus Weskaap. of Weskaap, Western Cape? Western Cape. Is dit 'n ander wat is Weskus? Is daar twee spanne of twee areas? Nee, ons is een span, Weskaap. Weskaap, Weskus is altyd dieselfde. Julle ouens het nou getravel van daar af om Van deel te onder af. neem hierso. Nou okay, hoe groot event is hierdie eintlik? Dis baie groot, oom. Ons ruiters daaronder in die Kaap is 40 ruiters. Ja. So hierdie is vir ons massive, love it. Ons love hoe die sport groei en groter word. Soos ons gehoor het, dis die grootste event van die national event wat ons al gehad het. Ja, so. ja. Ja, almal sê hierdie een is besonder groot. Hy bars uit sy nate uit klaarblyklik. Die sport is baie populêr. Hoe lank doen jy dit al? Hierdie is my derde jaar. Derde Ek neem jaar. nou nie deel die jaar nie, maar kom support maar die team. Ja. En jou eie perd? My eie perd, hy het aangegaan. Hy is nou vir 'n jonger meisie wat nou weer gaan opbou. En nou het ek 'n nuwe jong perdjie wat ek hopelik volgende jaar kan kom ry. O, oh, julle moet deur 'n proses gaan, jy en jou perd, né? Jy moet. Deur al die Jy begin onder by die basics en jy werk op, jy werk op. Ja. Liefde vir perde jy. Vandat ek 3 was ry ek al. Ek is nou 19, so tydjie. Jo. En hierdie is nou van die Wes-Kaap perde wat Perde. hier staan, sê jy? Ja, hierdie kant op. Julle span van hulle en hierdie kant ook klomp van hulle. Wat dink jy as jy nou Wes-Kaap, jy kom nou van daar af, as jy nou dink en julle kompeteer met die ander provinsies, op watter standaard is julle? Ek dink ons doen baie goed. Ek dink dis net omdat ons so klein is wat ons nou nie daarbo is nie. Maar sodra ons kry baie meer mense wat nou inkom en ek dink sodra almal bymekaar kom, gaan ons nog meer presteer. Maar ons doen baie goed op die oomblik. Ek dink ons is bo. Julle gaan Ek sal ons heel bo sit. heel bo. Okay, great stuff, Natasha. Dankie baie en sterkte reg. en geniet dit hier in Parys, né? Ons geniet dit baie. Dis altyd 'n adventure om op te kom. Ah, beautiful. Daar sê ouens by die Afridome, onthou dit skop Maandag af, is hele week tot Vrydag en dit is aktiwiteite en adrenalien en baie mooi perde.